Now, Julie, come behind here. They made a bumper. There's a bumper here. Gaan net bietjie terug dat hierdie mense ook kan sien. Ooh, daai eet 'n fetus. Ja, so die wilhonde sal 10-10 een try regroup, maar die hyenas hier is nou 'n bietjie baie van hulle. Dit was 'n Impala. I just saw a little fetus. Yeah. Is jylle allemaal alright? Sien hier, die wilhonde gaan nou maybe try regroup. Maar hier so is 5 hyenas. Ja, as hier miskien minder hyenas was. Ek dink so. Ek dink definitief die ander twee het hom gevang. En die wilhonde het dit seker gehoor. Maar die wilhonde, ek dink nie hulle het 'n kans nie. Yes, julle. Dis nature at its best.